Ons lees vanoggend saam uit Efesiërs 2 vanaf vers 1. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewens gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is en die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons vroeër ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons luste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Tot sover. As ek nou vanmôre vir u sou vra, wat is die grootste geskenk wat jy in jou lewe ontvang het? Gaan die antwoord heel moontlik baie verskil. Wat hy van ons gaan sê, dis my vrou. Ander gaan sê, dis my kinders. Ander gaan sê, dis my gesondheid. Nog ander gaan sê, dat ek weer werk het. Maar in die gedeelte wat ons vanmôre gelees het, word vertel van 'n geskenk wat God vir ons gegee het. 'N geskenk wat groter is as enige ander geskenk wat ons op hierdie aarde kan ontvang. Jy kan dit nie toedraai nie. Jy kan dit nie sien nie. En jy kan ook nie daaraan raak. Dis 'n baie spesiale geskenk van God. En ons kan nie daarsonder nie. 'N mens noem dit genade. In die gedeelte wat ons gelees het, word vertel hoekom ons nie sonder hierdie genade kan lewe nie. Daar word ook vertel hoe 'n mens deel kry aan hierdie genade en ook wat hierdie genade aan jou doen. Omdat ons kinders in huise groot word waar pa en ma gelowiges is, ken hulle van kleins af vir Jesus Christus. Maar ek dink juist daarom verstaan hulle nie altyd hoe groot die genade was wat dit moontlik gemaak het dat ons kinders van God kan wees. Ek dink soms verstaan groot mense dit ook. Aan die begin van die Bybel lees ons dat God vir Adam en Eva gemaak het. En hy het hulle goed gemaak. As 'n mens dit nou met 'n beeld sou voorstel, sou ons kon sê, hy het hulle mooi rein en skoon gemaak. Sonder foute. Maar in sy groot genade het hy vir hulle die voorreg gegee om te kan kies. En toe Adam en Eva kon kies, toe luister hulle nie vir God nie. Hy het gesê, hulle mag nie eet van die boom in die middel van die tuin, daar waar hulle gebly het. Maar toe eet hulle daarvan.
En so het sonde toe in die wêreld gekom. As 'n mens dit met 'n beeld sou kon voorstel, sou ons kon sê, die sonde het toe die mens so gemaak. En in die konsistorie kom 'n tannie en sy sê, "Ai, maar dis 'n mooi prentjie." En toe is haar vingers vuil. En toe sê dit wil afvee, toe kan sy nie. Toe sê ek, "Wat, dis hoe sonde werk. As jy aan dit vat, dan vee dit af. En dan kry jy dit nie sommer weer skoon nie." Ons het daar die sonde van Adam en Eva geërf. En ons doen nou van nature alles wat verkeerd is. Nou kan jy vanmôre sê, gelukkig is ek so skoon. Jy kan so na jou vel kyk. Ek is nie vuil nie. Maar hier gaan dit nie oor hoe ons vir mekaar lyk. Dit gaan hier oor hoe ons as mense voor God lyk. God haat sonde. En sy straf op die sonde is die dood. Eva en Adam sou voordat hulle gesondig het vir altyd gelewe het. Maar as gevolg van die sonde het die dood gekom. En die dood waarvan hier gepraat word, is nie net om hier dood te gaan nie. Dis 'n ewige dood in die hel. Maar nie asof jy nie gaan weet wat aangaan nie. In die hel gaan jy lewe, maar sonder God. En met al die sleg wat daarmee saamgaan. Paulus sê in vers 1 en 2, op ons eie was ons allemaal dood voor God. Maar dis die allie. Ons het verslaaf geraak aan die sonde en die slegte dinge. Vers 2 en 3. Het was ons lekker om so vuil te wees. Soos mense verslaaf raak aan drank en dwelms, is ons verslaaf aan alles wat verkeerd is. En lelik is, en sleg is, en wil ons dit graag doen. En ons wil so wees. Ons wil die reëls hê. Ons wil maak soos ons wil. Van nature wil ons die teenoorgestelde doen en hê van wat God wil hê. Sonde het van ons slawe gemaak. As ek so fluit praat, ek het 'n plaatjie gekry wat ek nie heeltemal kan hanteer nie. Sonde het van ons slawe gemaak. Slawe van die wêreldse manier van dink. Slawe van die duivel en slawe van ons sondige begeertes. Wat sou met ons gebeur het as ons so bly lyk en geleef het? Ons sou vir altyd gestraf moes word. God is heilig. En in sy heiligheid verdra hy nie sonde nie. Want sonde tas sy heiligheid aan. Sonde gaan oor alles wat sleg is en dit skree teen die goedheid van God. Daarom straf God sonde en sondaars wat dink sonde maak die saak. Die mens is asof as straf op God se sonde altyd besig om dood te gaan. Dis hoekom ons nie altyd jonk bly nie. Ek is nou hoe lank, sien amper 29 jaar hier. En ek het jong mense hier kom kry wat nou al in hierdie proses van veroudering of mens kan maar amper sê van dood gaan al baie grys geword het. Maar ons gaan nooit finaal dood in die ewigheid. In die hel lewe jy net genoeg om al God se smart en pyn op die sonde te kan ervaar. Hoe het ons gelyk sonder God en sy genade?
So, besig om dood te gaan sonder God. En is belangrik dat ons sal weet wat ons was en wat van ons so word om Godse genade te verstaan. Wat het gemaak dat ons nou nie meer so lykie, maar so? Wat het gemaak dat ons skoon geword het in Godse oë? In Efesiërs 2 vers 4 lees ons: Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Daardie maar is Godse genade. Dis Godse geskenk aan ons. Daardie maar stel die kontras tussen wat ons was en wat ons nou is. Teenoor die duivel wat verlei en dood maak, staan God wat lief het en levend maak. Teenoor die dood wees as sondaar, staan die liefde van God en die lewe in Christus. Teenoor ons hopelose situasie waar ons in sonde verval het, staan God se mag om ons daar uit te red. Die woorde, maar God het ons, is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief, dis die blye boodskap van die evangelie. Hy vertel vers 5 tot 7, deur wie God gewerk het, dat ons nie meer so lykie, maar so lyk. Jy kan jouself gaan skrop, na jy verkeerd gedoen het. Daai verkeerdheid klou, soos hierdie verf van my vingers. Ons kan ons nie self skoonmaak, as ons gesondig het nie. Maar God werk deur sy seun, vir wie hy baie lief is. En Jesus het die krag van sy vader. Daarom kan hy lewe uit die dood bring. Daarom haal hy die sonde van ons af, wat ons nie self kan afkry nie. Dis hoekom God se seun 'n mens geword het. En hy moes in die dood ingaan aan die kruis en daar in ons plek die straf vir die vuil dra. Terwyl hy daar aan die kruis hang, sterf hy daar die ewige dood wat ek en jy sou gesterf het hierna. Want daar word hy van God verlaat. Ons hoor hom sê, my God, waarom het hy my verlaat? Deel van die straf, die ewige dood, as jy hier bly lyk, soos hierdie, is dat God dan nooit weer hierna aan jou sal dink. Dat dan nooit weer vir jou hoop sal wees. En dat hy nie weer vir jou sal omgee. Maar daar die straf, het Jesus in jou my plek verdier. En gelukkig het hy toe nou nie in die dood gebly nie. Deur die krag van God het hy die dood uit opgestaan. Nou lees ons in vers 5 en 6. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Wat het met ons in Christus gebeur? Ons is saam met hom lewend gemaak. Ons is saam met hom uit hierdie verskriklike ewige dood uit opgewek. Ons het saam met hom 'n plek in die hemel gekry. Ek en jy, as God nou na ons kyk, lyk jy meer so. Want Christus het gekom en ons sonde bedek.
En daarom is God nou na jou en my kyk, ons doen nog verkeerd elke dag, maar lyk ons vir hom so. Skoon. Dit maak nie meer, ach, dit het gemaak, dit wat gemaak het, dat ons nie meer so lykie, maar so, hy stukkie tussenin, dis die genade waarvan ons vanmorgen praat. Nou verduidelik vers 8 tot 10, dat daar een rede is, hoekom God ons gemaak het, dat ons nou so lyk. Dat daar een rede is, dat God ons sondes vergewe het, dat daar een rede is, hoekom ons gered is. Redding beteken, dat ons nie net van ons sondes vergewe is. Ons is nou vrygemaak van die greep van die duivel en die bose magte. Redding gaan ook daaroor, dat ons vrygemaak is van die toren van God en van die hel. Redding beteken ook, dat ons nou in Christus die lewe gekry het vir altyd. Het jy sien? Wanneer God ons nou hier kom haal, dan gaan lewe ons by hom. As drie woorde in hierdie gedeelte wat belangrik is vir 'n gelowige. Redding, genade en geloof. Wat motiveer God om ons te red? Sy groot genade. Genade is God se vrye liefde aan ons. Wat het vir God gemotiveer om genade aan ons te betoon? Dis nie iets uit onsself nie. Dis iets uit God uit. Ons was dood as gevolg van ons sondes. In dooies kan niks doen nie. Maar dan kom God en neem my die initiatief in ons redding. Hoekom? Want hy is lief vir mense. Hoe kry ons dan nou deel aan hierdie redding en genade? Geloof is die kanaal waardeur God ons deel laat kry in die genade en die redding. Maar nou is die interessantheid, ons glo nie eers uit onsself. God gee dat ons kan glo en dat ons bereid word om hom op sy woord te neem, as hy bijvoorbeeld in Jesaja 43 sê, moet nie bang wees nie. Ek het jou verlos, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Dat ek en jy kan glo is net genade. En dit bring ons in vers 10 by die vraag, wie is ons nou? Kom ons kyk net gauw weer deur 'n vergelyking wie ons nou is. Voordat God ons uit genade gered het, was ons so, dood in die sonde en vuil. Nou het ons die lewe vir altyd. Ons was vroeger verslaaf van ons sondige begeertes. In Christus het ons die genade gekry om nou die goeie te kan doen. Wat ons moet raak sien is, hoe groot sy genade is. En as ons dit raak sien, dan gaan ons van wil lewe. As ons nou die goeie doen, is dit nie om aansien in God se oë te kry. Christus het ons skoon gemaak. Ons doen die goeie, omdat God so goed vir ons was en is. Ons kan nie God se genade in 'n pakkie toedraai nie. Ons kan nie aan raak nie. Maar sy genade is die grootste geskenk wat ons ooit kon ervaar. Dit kan ons doen. Kom ons lees weer vers 10. Daar staan, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Dit is deel van ons menslike natuur om ons met ander mense te vergelyk. Ons wens beteken, ons kan meer wees soos iemand vir wie ons bewonder. Dan sê ons, ek wens ek kan so mooi klavier gespeel het soos daai een. Of so mooi geskilder het, of 'n story so mooi vertel,
of so goed wees in sport. Of ek wens ek kon ook so toer met 'n rekenaar. As mens nou so 'n lys begin maak, dan kom jy agter hoe min dinge kan jy regtig doen en dan raak jy reis nou baie lank. Maar dit help nie om so te wens nie. Dit frustreer jou net. Vers 10 verduidelik wat God ons in Christus gemaak het. Hier staan, hy het ons niet gemaak om ons leven te wy aan die goeie dade wat hy vir ons bestem het. Stel jy voor, dis nou idee. Wat ek nou vanmorgen vir jy sê, God het jou speciaal, baie speciaal en uniek gemaak. Daar is nie nog iemand soos jy nie. En jy het alles wat jy nodig het om te wees wat God wil hê, jy moet wees. God het vir jou alles gegee om die beste jy te wees wat jy kan wees. God het vir jou self gegee om hom te verteenwoordig in hierdie wêreld. En wat jy van moet doen, is nie daar ver, dat jy eers moet wag om geld te kry om het enig te gaan doen nie. Dis hier. Daar waar jy werk en leef in jou huis ook. Miskien moet ons onsself vanmôre vergelyk met die plante van die tuin. Daar is 'n klomp verskillende plante gewoonlik in 'n tuin. Jy kan 'n blom wees wat lieflike geur en kleur aan die wêreld gee. Of jy kan groente wees wat voeding gee. Of jy kan 'n krui wees wat genesing bring. Of 'n boom wat skade weer in skuiling bied. Al die plante wat ons nou genoem het is verskillend. Maar is allemaal belangrik. God het vir jou en my in Christus niet en skoon gemaak. En hy vra nou, hierdie lewe wat ek vir jou gegee het, wat niet en skoon is, gaan lewe dit vir my. Amen. Hemelse Vader, dankie vir die wete dat as jy nou vanmôre na ons kyk, sien jy nie vuil bevlekte mense vol sonde nie. Maar sien jy vir ons as skoon rein gewaste mense in die bloed van Jesus Christus. Baie dankie dat ons vanmôre kan weet. Ons hoef nie verslaaf te wees aan die duivel en die bose magte. Ons hoef nie verslaaf te wees in al die slegte dinge wat gedoen word in hierdie wêreld. Dat ons U Heilige Gees in en by ons het, om vir ons te help. Ons wil vanmôre vra dat U ons sal bewaar van ons sondige self. Dat ons elke dag sal besef, ons is niet gemaak in Christus. En dat ons sal begin om soos niet gemaakte mense te lewe. Dat ons sal onthou wanneer ons met mense werk, verteenwoordig ons vir u. Dat ons sal dink aan wat ons sê en doen aan mense en hoe ons hulle laat voel. Help vir ons dat waar ons met mense werk, hulle sal sê die Here was goed vir ons. Omdat hulle die liefde en genade in ons al gesien het. Ek wil graag elkeen hier in die opdra. Wees met hulle wat dalk worstel met sonde. Geef hulle dat hulle dit sal aanneem, dat u hulle skoon gewas het. Geef hulle die vreugde, dat hulle u gereinigde kinders is. Ga met elkeen van ons in die week. Help u vir ons om in hierdie week, hierdie lewe wat u spesiaal vir ons gegee het, te gaan lewe. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen.